Goeiemôre vriende, ons wil dan net regtig as gemeente ook ons sympathie betuig met julle as familie en met die vriende. Mag die Here regtig vir julle troos gee. Mag julle vrede vind in julle hart. Dis net die Here wat dit vir ons kan gee en ons weet ons is so afhanklik van hom. Ek het sommer net gesien, iemand het gesê, of hierop van die goedjie staan, dat oma Susan was so moedig, en ek kan het net bevestig. Elke keer as ek haar gesien het, dan het sy net so positief gewees, het sy net haar kop in die lucht gehou, en sy was reg om aan te gaan. So ons dank die Here daarvoor. Kom ons buig saam voor die Here. Hemelse Vader, as ons vanmorgen hier by mekaar is om vir Tannie Susan tot ziens te sê, dan is het vir ons baie zwaar, Here, vooral vir iemand soos Omeni, wat een lang pad saam met haar geloop het, ook vir die kinders en die kleinkinders. Here, hoe sê een mens tot ziens vir iemand vir wie jy regtig lief is? Dankie dat u vir ons kom troos in tye soos hierdie, en dat u vir ons vir 'n oomblik die gordyn so 'n bietjie kom wegskuif, sodat ons kan sien daar is hoop. Want u het die kinders nie sonder hoop gelos nie. Ons dank u daarvoor en ek vra Vader, dat u self nou hierdie diens sal gebruik om elke persoon aan te raak en hulle harte te troos en vir hulle vrede te gee. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, kom ons sing saam die eerste lied wat julle daar op die blaadjie het. Daar ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Ek lees vir ons saam met Johannes hoofstuk 14. Dit is 'n baie kosbare gedeelte en in my eie lewe het dit 'n baie spesiale plek. Ons het ons oudste seentjie verloor 'n klompie jare terug en dit was die teksgedeelte wat die Here gebruik het om my mee te troos. En daarom het dit regtig 'n spesiale plek in my hart en deel ek dit graag ook met julle. In die vorige hoofstuk kom die Here Jesus by sy disippels en die disippels het nou vir 3 jaar lang alles gelos en saam met Jesus geloop en hy was vir hulle soos die middelpunt van hulle lewe.
En nou sê Jesus vir hulle dat hy weggaan. En toe is hulle baie ontsteld en Petrus so voorvarend soos hy was, het uitgeroep en gesê, Here, waar gaan u? Want hy wil nou saam met die Here Jesus gaan en Jesus sê van Petrus, waar ek nou gaan, kan jy nie saam met my gaan nie. Hy sê, Here, ek sal vir u sterf. En toe sê Jesus mos vir hom, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. Maar dan kom Jesus met hierdie gedeelte om hulle te troos, want hulle is baie ontsteld. En dan sê hy, julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God. Glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen jy gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Vriende, ek wil 5 gedagtetjies met julle deel vandag. En die eerste ene is, Jesus kom maak die Vader, die hemel en die ewige lewe aan ons bekend. Jesus kom maak die Vader, die hemel en die ewige lewe aan ons bekend. Kyk wat staan daar in Matteus 11 vers 27. My Vader het alles aan my toevertrou. En niemand ken die Seun nie, behalwe die Vader. En ook ken niemand die Vader nie, behalwe die Seun. En elkeen aan wie die Seun hom wil bekend maak. So vriende, hierso sê die Here Jesus, hy was in die hemel. En hy ken die Vader. En ons hier op aarde het vanaf Adam en Eva in sonde geval, het so ver van God af weggeraak, dat ons eintlik begin vergeet het hoe God is. Ons het dikwels 'n krom en 'n skewe prentjie van God. Ons dink partykeer, God is soos 'n kwaai onderwyser wat net fout soek by ons, en wat net wag vir 'n geleentheid om ons daarvoor te straf. Of partykeer dan dink ons, God is maar net 'n goedige oomie, en hy sê, sy werk is maar net om te sorg dat het met ons goed gaan. Maar Jesus kom, en hy kom leer ons hoe heilig God is. Hoe groot in majesteit. Hy is die skepper van alle dinge. Maar terwyl hy so groot en so hoog verhewe is, kom hy, en toe die disippels hom vra, Here Jesus, hoe moet ons bid? Toe sê hy van die bid so, ons Vader wat in die hemel is. Hy sê, vir julle wat deur, wat na die Vader toe kom, julle mag vir hom sê, Vader, al is hy die koning van alle konings. So Jesus kom om vir ons die Vader bekend te stel en vir ons te kom leer hoe die Vader is. En Jesus vertel byvoorbeeld die gelykenis van die verlore seun, om vir ons te wys hoe die hart van die Vader is. Daai seun doen 'n ongehoorde ding, deurdat hy wegloop van sy pa af, en hy sê eintlik vir sy pa, gee my erfenis, pa is nog nie eers dood nie, maar ek soek nou al my erfenis. Dis die hoogste belediging wat jy eintlik vir 'n pa kan gee. En toe gaan mors hy alles uit, en hy lewe 'n vieslike lewe, en tot hy op die oomblik op het inkeer kom en sê, dit gaan beter met die slawe by my pa as wat het nou met my gaan. Ek sal teruggaan na my pa toe. En ek sal vir hom sê, pa, ek is nie werd om pa se seun te wees nie, maar laat my net by pa op die plaas werk. En toe hy nog van ver af kom, toe sien die pa hom aankom, hoekom sien hy? Want hy wag nog die hele tyd vir hom om terug te kom. En toe hy vir sy pa, toe sy pa hardloop om tegemoet en
en druk hom vast en hy sê vir sy pa, pa, ek is nie werd om pa sy seun genoem te word nie. Sy pa gee hom nie eens kans om klaar te praat nie. Hy sê, slag die vetgemaakte kalf, my seun was verlore en ek het hom teruggekry. En dis eintlik 'n prentjie van God die Vader. Dis hoe God is oor elkeen van ons. En dis wat Jesus vir ons kom bekend maak het. Hy wil hê ons moet weet hoe ons hemelse Vader is. Saam met dit het hy vir ons kom bekend maak hoe die hemel is. In Johannes 3 vers 12 staan daar, ek het julle van die aardse dinge vertel en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse vertel? Niemand op die aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, namelijk die seun van die mens. So vriende, Jesus kom, hy was in die hemel en daarom is hy die enigste een wat vir ons kan sê, hoe is dit in die hemel? Die hemel is die hoogste heerlikheid wat 'n mens ooit kan bereik. Daar is nie 'n heerliker plek as die hemel nie. Die eerste ding wat die hemel maak, is God is daar. As God nie daar was nie, sou dit nie die hemel gewees het nie. En daar lewe jy saam met God, soos Adam en Eva saam met God gelewe het in die tuin van Eden. God het saam met hulle in die tuin gewandel. Hulle het God van aangesig tot aangesig geken en saam met hom gewandel elke dag. Dis die eerste spesiale kenmerk van die hemel. Die tweede kenmerk is, in die hemel is geen sonde nie. Sonde is dit wat mense breek en seer maak en siek maak en dood maak. Voordat sonde gekom het, was daar nie dood op die aarde nie. En God wil ons terugvat na daai plek toe, waar ons geheel en al vry is van alle sonde en gevolge van sonde. En Jesus wil ons so 'n kykie daarin gee, om vir ons te sê, dis waar my Vader julle eintlik wil hê. Dan die derde ding wat die Heere Jesus vir ons kom van leer, is die ewige lewe. In Lukas 20 vers 37 lees ons, dat die dooies opgewek word, het Moses ook aangedui waar hy in die gedeelte oor die doringbos praat van die Heere, die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Hy is nie 'n God van dooies nie, maar van lewendes, want by hom leef hulle almal. By hom leef hulle almal. En vriende, is dit nie kosbaar nie, dat hoeveel eeuwe, millennia terug, het Abraham, Isaac en Jakob gelewe, hier op aarde. Maar vandag nog, leef hulle by God, in die hemel. Jesus kom bring vir ons hierdie prentjie van, dit gaan nie alles net oor hierdie 60 of 70 of 80 jaar op aarde nie. Dis nie al waarvoor God jou gemaak het nie. God het jou gemaak vir die ewigheid. Toe God jou beplan het, was dit in sy hart, dat jy vir ewig saam met hom sal lewe. Want hy is die God van lewe. En Jesus kom getuig dit weer teenoor ons. So dis die eerste punt wat ek maak, Jesus kom die Vader, die hemel en die ewige lewe aan ons bekend maak. Die tweede groot punt is, Jesus kom om ons met die Vader te versoen. Sonde het soos 'n muur tussen ons en God gekom. Sonde beteken om jou doel te mis, dis wat die Griekse woord beteken, is om jou doel te mis. En wat is die doel waarvoor God ons gemaak het? As jy vandag bietjie moet sê in een sinnetjie, hoekom dink jy
is jij op hierdie aarde? Hoekom het God jou gemaakt? Jezus kom leer ons, God het jou gemaakt om samen met hom te leven. God het jou gemaakt vir hom. Dis hoekom jy bestaan. En sonde het nou gemaakt dat ons van God af weggeraak het, maar God wou nie hê ons moet daar bly nie. Daarom stuur hy vir Jesus om ons weer te kom terughaal. Ons lees hier in 2 Korintiërs 5 vers 19, die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wereld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. So God wil ons terug hê. Hy wil vir elkeen van ons terug hê. En daarom stuur hy vir Jesus om my sondeskuld te betaal. En vriende, dit is 'n aangrypende ding wat die Here Jesus gedoen het. Hy kom aarde toe om te kom soek en red wat verlore gaan, sê die Bybel. En ons is allemaal gediskwalifiseer vir die hemel, want ons is vol sonde. En as God ons vol sonde in die hemel sou toelaat, dan is die hemel nie meer die hemel nie. Dan is dit nie meer volmaak nie. En nou kom Jesus en hy betaal my sondeskuld. Hy kom staan voor elke mens iewerster in ons lewe en dan sê hy, as jy my sal vertrou, sal ek jou red. Want ek is die redder wat uit die hemel uit deur God gestuur is. Ek sal jou sonde skuld van jou skouers afhaal. Elke sonde, elke oortreding wat jy ooit gedoen het, sal ek op my skouers neem. En ek sal die prys volledig betaal. Terselfdertyd sal ek dit wat my trekrekord was, absolute gehoorsaamheid aan God, sal ek vir julle gee. Sodat wanneer God nou na julle kyk, dan sien hy julle deur my. En dan sê hy, goed genoeg. Dis wat het beteken as die Bybel sê, Christus is ons geregtigheid. Geregtigheid beteken, God sê, jy is reg vir my. Jy is goed genoeg vir my. En Christus gee sy geregtigheid vir my en vir jou, as ons dit wil hê. Want liewe vriende, die hartseer ding is, al het Jesus hierdie ontsaglike prys betaal, al het die Vader hierdie ontsaglike prys betaal om sy seun te gee, om ons vry te koop, is daar baie mense wat sê, ek wil dit nie hê nie. Hulle wys dit van die hand. En ek wil sommer net vanmôre vra, het jy al hierdie geskenk wat God gee, ontvang? Deur Jesus aan te neem as die redder van jou lewe. Het jy hom al ingenooi en gesê, Here Jesus, ek weet ek is 'n sondaar. Red my asseblief en maak my 'n kind van God. En vir elkeen wat dit doen, daai iemand kom die Here Jesus en hy gee vir ons sy Heilige Gees. Die Heilige Gees gee hy om my te beseel as God se eiendom, om my te merk as God se. En dis 'n ongelooflike kosbare ding. Vriende, dis soos wanneer ek iewers ver in die Kalahari sou ry en ek kry 'n papwiel en ek wil die spaarwiel opsit en ek sien huis op pap. En ek sien deur ver is 'n huis. En nou stap ek in my seun soontoe om te gaan hoor of die ouens nie kan help nie en hy toe presies die regte spaarwiel. En nou sê hy, maar hoe weet ek jy sal die spaarwiel terugbring? En ek sê vir hom, ek sal my seun by jou los. Hoe seker sal hy weet ek gaan terugkom? Ek sal terugkom, is my seun.
Net so seker sal Jesus terugkom vir my en vir jou wat sy kinders is, want hy het sy gees by ons gelos. Die volgende ding wat Jesus doen, is hy kom om, hy gaan om vir ons plek gereed te maak in die hemel. Hy gaan om vir ons plek gereed te maak in die hemel. In Johannes 14 vers 2 wat ons gelees het, staan daar in die huis van my vader, is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. Maar nou, omdat daar plek is, sê ek vir julle, ek gaan om vir julle plek gereed te maak. En hoe kosbaar is dit dat Jesus tans besig is om vir my en vir jou en vir elkeen wat die Here Jesus aangeneem het, plek gereed te maak in die huis van God die Vader. Hoe kosbaar is dit? En dan die vierde gedagtetjie wat ek met julle wil deel, is Jesus is besig om my en jou ook gereed te maak vir die hemel. Kyk wat staan daar in 1 Tessalonisense 5 vers 23, mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al na gees, siel en lichaam so bewaar, dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weer kom. Hy sal dit ook doen, want hy wat julle roep, is getrou. Vriende, die ou verbond het gegaan oor die wet. En die wet begin, elke opdrag in die wet begin met jy moet. Maar God het gesien, niemand van ons kry dit reg nie. En toe het Jesus gekom en hy het dit in ons plek kom doen. En toe begin God met ons 'n nuwe verbond, waar hy sê, ek sal jou skuld betaal. Ek sal jou nuut maak. Ek sal jou plek in die hemel voorberei. Ek sal jou kom haal om te wees waar ek is. Is dit nie 'n wonderlike God wat ons dien nie? Jesus berei ons voor, terwyl ons nog hier op aarde is, om ons gereed te maak vir die hemel. En hy doen dit deur sy gees wat in ons bly, en deur sy woord. En dan die laaste gedagtetjie wat ek met julle wil deel, is Jesus kom ons haal. Jesus kom ons haal. Daai gedeelte wat ons gelees het, vers 3 sê, en as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Vriende, Dawid moes iets hiervan verstaan het, want as julle onthou in Psalm 23, dan sê hy so mooi, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal tuis wees waar, in die huis van die Vader, tot in lengte van dae. En vriende, dis ons troos. Dis ons troos as ons dink aan Tannie Susan. Dat sy, haar plekkie was gereed in die huis van die Vader. En toe het Jesus haar kom haal. Sodat sy ook kan wees waar hy is. In die volmaakte heerlikheid van die hemel. En dis vir altyd. En dis nie vir haar 'n vreemde plek nie. Dis die huis van haar Vader. Dis soos wanneer julle kinders by julle kom kuier. Een vriend van my vertel, hy sê sy dogter hulle kom kuier en toe hy weer sien, toe staan sy skoonseun by die yskas en hy snyf hom net so 'n stuk kaas af. Hy sê die mannetjie is heeltemal te tuis in my huis. Maar vriende, is dit nie wonderlik eintlik nie? Hy is tuis in die huis van sy skoonpa. Hy voel hy hoort hier. En dis wat Dawid sê, vir ons sal wees wanneer ons in die hemel kom. Ons sal tuis wees daar. Het gaan nie vir ons 'n vreemde plek wees nie, het gaan vir ons heerlik wees om daar te wees. En Tannie Susan het ons vooruit gegaan.
Haar plekje was gereed. En sy is nou in die huis van die Vader. En saam met dit alles, vrienden, kom die nieuwe leven wat God gee. Volmaakte gezondheid. Sy sal nooit weer pijn beleef nie. Nooit weer ziek wees nie. Nooit weer chemo hoef te kry nie. Want sy is nou in die hemel. Mag God gee, dat ons eindelijk ietsie sal sien van die heerlijkheid wat sy nou beleef, en dat het sal maak dat ek in my hart ook uitroep, Here, ek soek het ook. En deur Jesus, kom God het vandag ook vir elkeen van ons aanbied. Ek glo, die meeste van julle het al die saak met die Here Jesus uitgemaak, maar as jy nog nie, dan klop hy vandag en dag aan die deur van jou hart, en hy sê, my liewe seun, my liewe dogter, kom maak die saak met my uit. Al was jou sonde rooi soos skarlaken, dit sal wit word soos wol. As jy gewas word in die bloed van die lam, sal jy spierwit skoon wees voor God. Hy sal jou kwalificeer vir die hemel. Maar is net deur Jesus, want Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom naar die Vader toe, behalwe deur my nie. Dit is net hy wat ons kan kwalificeer vir die hemel. Wil jy nie vandag dalk opnuut net weer met hom vastmaak? Of dalk vir die eerste keer in jou lewe met hom vastmaak en sê, Here Jesus, red my asseblief. Ek weet ek is 'n sondaar. Ek kan myself nie red nie. Maar asseblief, red u my en maak my God se kind. Kom ons bid saam. Liefdevolle Hemelse Vader, dank u dat ons vanmôre weer met mekaar die goeie nuus van die Nuwe Testament kon deel. Die goeie nuus van 'n God wat die wêreld so lief het, dat hy nie wil hê ons moet verlore gaan nie, maar dat hy sy enige gebore seun gee, sodat elkeen wat in hom glo, wat hom aanneem, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dankie dat ons kan glo dat Tannie Susan daardie ewige lewe beerf het. Dankie dat ons kan glo, Vader, dat sy nou in u huis is. Dankie dat ons kan glo dat dit ook vir ons beskik is om die ewige lewe te kry, plek in die hemel te ontvang, vir elkeen van ons, wat Jesus as ons verlosser aanneem. En Vader, dankie dat terwyl ons nog hier agter bly, U ook vir ons raak sien, en dat U ook ons hartseer en pyn ken. Dankie dat U nie 'n ver God is wat net daar bo in die hemel bly en U nie eintlik steur aan ons hier op aarde nie. Nee. U weet as 'n haar van my kop afval. U hoor elke sug wat uit my hart uitkom. U hoor elke uitroep oor my lippe. Dankie dat U so naby is. Dat U weet wat ek dink. En Here, dankie dat U hier is om ons ook te troos en versterk. Ek eer U daarvoor, saam met gelowiges hier. En Here, ons wil vandag vir U sê, dankie vir Tannie Susan. Dankie vir 71 jaar. Ons eer U vir haar lewe. Dankie vir al die mooie dinge wat sy met haar familie kon deel. Tye van liefde, van gemeenskapheid. Dankie Here vir alles wat hulle by haar kon leer en beleef. En dankie Here, dat nou dat daar plekkie hier by ons leeg is, U ons kon bemoedig, ons geloofsoe wil optel en sê, my kinders, moenie net kyk na die kus nie.
Moet nie net kyk na die dood hier voor julle oë nie. Ek het die dood oorwin en ek gee ewige lewe. Ons dank en prys U daarvoor. Amen. Vriende, kom ons sing die tweede lied wat ons daar op die blaadjie het, die oorwinningslied. Doen. Namens die familie en Omeni wil ons in die eerste plek net vir die Here sê dankie vir Tannie Susan. Ons eer hom vir die vrou wat hy gegee het. En ons dank hom ook dat hy vir ons vrede gee oor haar. Dat ons kan weet, sy het ewige lewe. Dan wil die kinders ook net dankie sê vir oom Henny en vir die mooi pad wat julle saam geloop het. En mag die Here vir oom Henny vertroos en versterk. En hy wil vir die kinders weer sê dankie. Dankie vir die ondersteuning wat julle gegee het saam met al die ander familie en vriende. Hulle waardeer dit opreg. Dan sê hulle ook dankie vir die gemeente en ook vir Afpop, vir die diens wat hulle doen. Na die diens is julle allemaal genooi om so 'n teekie te gaan drink daarby om Henny julle se huis en ietsie saam te gaan geniet. Julle is allemaal baie welkom. Ek gaan nou die seën van die Here oor julle afbid en dan sal ons bygaan waar ons die laaste eer betoon sal hê.
Die genade van ons Heere Jesus Christus is genoeg, ook voor jou. Die liefde van God ons Vader wil jou nader trek, wil jou toevou in sy liefde. Hij wil hê, jy moet saam met hom lewe. Hij geeft vir jou sy gees om jou te versterk, om jou te beseel as sy eiendom, om vir jou te verseker, ek sal jou ook kom haal. Amen.